Wie wil nou alleen oefen? As jy net ingeskakel het, ons het nou vir Elsa gereël dat sy gaan gewig verloor met iemand wat haar gaan help. Ja, baie maar dankie. Maar ek en Henry sit nou hier en dink wat kan ons doen? So ek het nou iemand nader getrek. Ja, hoe het jy? Ja, maar as ek kinkel, Henry, jy gaan 'n bietjie verras word. Ek het nou geweet as ek gesê het my maandag gaan slegter word, so jy kan maar vir my kwaad wees, maar okay. Ek gaan vir jou later kom vertel. Ek luister. So Maurits Jansen van Rensburg, hy is nou super atleet, driekamper, hy het vir hom die Eysterman nog doen reg oor die wêreld. En hy het Soul Running. So Soul Running is ook online. Jy kan enige plek in die wêreld wees en hy rig mense so af. So ons moet 'n bietjie uitvind hoe hierdie hele storie werk. So ons het hom geskype. En die eerste ding wat ons vir hom gevra het is op watter ouderdom hy begin hardloop het en hoekom is hy lief vir hardloop. Kyk hier na. Weet jy man, ek het my ouder om 'n bietjie weg te gee. Ek het in die 70's groot geword en op baie stadium met ons in mekaar se strate en in mekaar se tuine gespeel as kinders. En daar was altyd 'n ouetjie wat 'n skepskop kon perfek doen en 'n ou kon 'n draaibal gebou het en so elkeen het 'n unieke kwaliteit gehad. En my ouer boetie was, hy kon hardloop. Hy kon vinniger hardloop as almal in die straat en later as almal in die land. En ek dink dit het my gefassineer en my regtig lief gemaak vir die sport van hardloop. En so lekker ons luisteraars kan dit ook hoor. So ons het ook gevra wat is die hoogtepunte wat hy in sport al bereik het? Ek het obviously op skool het ek al in sporte gedoen, maar ek het gehardloop en maar dis eintlik na skool eers dat ek agtergekom het maar hardloop kan gekombineer word met ander sporte soos fietsry en swem. En dit het my lief gemaak vir driekamp. Ek het 'n later van tyd het ek vir Suid-Afrika verskeie kere aan wêreldkampioenskappe deelgeneem in driekamp. En ek het onder andere 'n paar Ironman byeenkomste gedoen en ek het Hawaii toe gegaan vir die wêreldkampioenskappe in Ironman. Ek het ook later het ons getrek na 'n bietjie meer gedeeltes met natuurskoon. Ek bly nou in die Suid-Kaap, so ek het lief geraak vir trail running en ek en my broer het in 2008 het ons saam gespan en die Cape Odyssey, dis 'n 208 km trail run oor 5 dae het ons gewen. En ek dink dit is seker een van my hoogtepunte in hardloop. Verskeie ander hoogtepunte is obviously ook in driekamp gewees en maar ek dink as ek nou vandag terugkyk, daar's ook 'n paar groot city big city marathons soos hulle dit noem wat in die groot stede van die wêreld gedoen word en Kaapstad maraton en ek het 3 keer al Boston Marathon gehardloop. Dit is van my hoogtepunte gewees. En ons het hem ook gevra oor sy rol as aanlyn hardloopafrigter deur soulrunning.co.za en hoe dit werk. Okay, Soulrunning is 'n aanlyn platform waar atlete wat hulp nodig het om hulle doelwitte te bereik in hardloop of in fietsry of driekamp of selfs net walk to run, ouens wat aktief wil raak. Hulle vul vir my 'n vraelys in op die platform. En vandag begin dan 'n proses van kommunikasie tussen my en die atleet waar ek agterkom wat sy tyd hierdie ou beskikbaar het om te oefen, wat sy doelwitte is, wat sy huidige vermoëns is, want ek dink daar's honderde generiese programme wat 'n mens deesdae kan aanlyn bekom, maar dit is so moeilik om iets te kry wat aan jou behoeftes voldoen. Jy weet elke ou se tyd is uniek. Elke ou het 'n doelwit wat uniek is en dit help nie ou overload hom met 'n program wat hy nooit by gaan uitkom en hom net meer mismoedig gaan maak. So ek probeer ons help waar hulle heidaglik is. Ek dink dis nommer 1. En dan stap ons 'n pad vorentoe na wat vir hom sy doelwit is vir my ook 'n belangrike doelwit en is lekker om dit saam met hom te achieve. So ek stap dan die pad met daai persoon en ons kommunikeer via e-mail of WhatsApp of die ander slimfoon applikasies wat daar is, gebruik ons dan om te kan sien hoe die ou vorder en hy gee vir my terugvoer op daai manier. Ons het ook vir Maurits gevra rondom sy teikenmark en hoe die aanvraag in Suid-Afrika lyk vir aanlyn afrigters. Yes, ja, ek dink die aanvraag groei. Ek glo dit is 'n nismark soos ek nou genoem het ook. Ek dink daar is maniere om inligting te bekom. Deesdae met ons honderde informasie oorlading wat ons eintlik het. Maar die geheim is, jy weet, ou kan baie inligting hê, maar jy moet iets progressief met daai inligting kan doen. En as iemand jou nie help om daai inligting te bestuur nie en dat jy nie weet hoe om dit aan te wend nie, jy kan sit met al die duisende programme wat daar is, maar iemand moet jou help om te sê, luister, vandag is 'n goeie ding om dit te doen en môre 'n goeie ding om dat te doen.
En dan vooral ook wanneer het komt bij wedlopen. Je weet, ik zie baie keer atlete wat baie hard oefen, en dan kom hulle bij groot wedloop, en dan daai week of twee voor die tyd, dan skrik die ou, en hy begin sommer helemaal op te oefen, want hy hoor hy moet rus. Maar dan kan so atleet makkelijk verroes, en hy kan baie van sy vermoëns kan hy nou prys gee, of een ander ou raak weer paniek bevange. So hy wil nou net al hoe meer doen, want hy weet, hier kom een groot ding, so hy wil homself toets in een tyd wat hy eintlik het moet rustig vat. So, hy dink die beplanning van om iemand te help, om regtig waar op sy beste van sy vermoë by 'n wedloop aan te kom, is deel van online africhting. Ons het ook gevra of dit uitdagend is om nie sy studente fisies te sien nie, om hulle tegniese en doelwitte te bespreek. Ja, dit kan partymal nogal 'n probleem wees. Ek gebruik baie keer verwysings. Ek sal baie keer sal ek atlete verwys na ander professionele ouens soos 'n chiropraktisyn of 'n fisioterapeut of 'n biokineticus, afhangende van sy probleem of sy as 'n spesifieke hardlooptegniek issue is, dan gebruik ons maar die tegnologie. Weet dat, die ou neem van 'n klein video-opnametjie wanneer hy op 'n trapmeel hardloop van drie kante af, van die langse kante en van agteraf. Ek gee my weergawes en ek gee hom sekere raad wat ek dink wat hy kan verander en goedjies hy kan aanpas. Maar ek dink, soos ek nou gesê, die tegnologie is so fantasties, dat ons kan virtually kan ons met mekaar communiceren en ook kan die meeste van die probleme kan uitgestryk raak. So dit is nie so groot probleem om iemand nie in die oë te kan kyk nie. Wat ek wel graag partymal sal wil, is om baie meer van atlete te ontmoet. Jy weet, party ons sit in Dubai, party sit reg oor die wêreld, en dit is nie moontlik om hierdie mense altyd te ontmoet en in die oë te kyk of 'n handdruk te gee nie. So ja, ek dink dit is die enigste tekort wat daar is in hierdie verhouding met atleet. Ons het ook gevra hoe hy mense voor die TV of van die bank kan afkry om hulle eerste 5 kilometer te doen. Ok, dit is iets wat ek nie geantisipeer het toe ek die besigheid begin het 7-8 jaar gelede nie, maar dit is amper nou die grootste deel van my besigheid waar ek mense help wat ook sit en kyk. Hy het nog nooit tekkies aangehad nie, hy het nog nooit gedraf nie, hy het nog nooit rarig actief bezig met sport geweest nie. So daai ou het ook ywer en hy is ook lus om iets aan te pak, en dit is wonderlik om te sien dat daai ouens is wat so ver gaan soos om die questionnaire in te vul of die vraelys in te vul. So ou help ek dan, en ons begin met 'n stap program en ons later sit ons bietjie draf by en later maak ons die stap minder en die draf meer, totdat daar dan nou 'n datum en 'n doelwit gestel is wat ons voorgaan en sê, ok, great, dit is ons eerste 5 kilometer of ons eerste, hoe ver ook al. So dit begin eintlik by die persoon self. Hy moet so ver gaan soos om daai eerste stap te gee, om kontak te maak en te sê, hy is bereid om 'n go te gee, en dan help ek hom. En dit is van my beste ervarings. En ek moet sê, van daai atlete is daar mense wat nou al hulle tweede en derde marathon gehardloop het, en dit is gaan oor het kwestie van 1 of 2 eers gebeur, maar dit is iets wat moontlik is vir almal. En toe het ons hom gevra oor die uitdaging wat hy vir ons het. Alraai, dan wil ek net 'n uitdaging rig aan enige van die aanbieders of enige van die tegniese personeel by die groot ontbyt. Daar is van die ander media persoonlikhede en ook sportmanne wat die challenge aanvaar het om Kaapstad Marathon of die 10 kilometer by Kaapstad Marathon aan te vat. Ek by Sail Running sal graag vir julle help met oefenprogram en sal graag wil hê enige van julle is welkom om die challenge te aanvaar. Ons gaan net 'n bietjie, dankie Maurits, besluit na die advertensiebreek en na die volgende musiek of wat ons gaan doen. Hendrie kry nie asem nie. So op daai noot, terwyl ons dink, dankie Maurits, dit is so lekker, maar nou is ek so ontsteld.